Die rede hoekom ek 'n aanlyn besigheid begin het, is eerstens dat ek in dollars verdien. En tweede dat dit nie eers baie van my tyd vat nie. Ek meen, ek werk net 2 ure wat ek optel van 15 minute en 20 minute en ek het net 5 stappe wat ek moet volg elke dag. Ek meen, ons as Suid-Afrikaners is altyd op soek na iets ekstra. Ons wil altyd iets ekstra doen, want die een werk wat jy klaar doen, is nie genoeg nie. Jy kan nie, jy moet net met daai een salaris die basies jy kan net die basies bekostig om net die basies koop. Maar as jy ekstra inkomste het, dan kan jy nog bietjie meer doen. Baie Suid-Afrikaners het ekstra besighede of iets ekstra om ekstra geld te verdien. Maar dit is nie in dollar nie, dit is in rand. Maar hier kan jy 'n ekstra inkomste verdien wat in dollar is. En soos julle weet, is die dollar altyd sterker as die rand. En jy kan voel dat jy weer lewe en jy kan lekker dinge doen en jy hoef nie bekommerd te wees oor jou geld is min of jou geld gaan min word nie. En ek meen, jy verdien op 'n daaglikse basis, kan jy geld verdien. Sit vir my help in die comments as jy wil hê ek moet jou wys hoe maklik digitale bemarking eintlik is.